bezig om lorries te laaien, die silo's uit. Bezig om een John Deere. Tapcar. Zo, ons laaien nou laasjaarse graan uit. Laai in die tapkar as ons wacht vir die lorries, dan as die lorry kom, dan laai ons sommer in die tapkar, sommer klaar die lorries vol. Maar hy het nou die lorry gekom, so nou gaan ons sommer sperre en sommer direct in die lorry inlaai. So, ja, dit is maar wat ons vandag doen, lekker warm, vol stof, jukkerige bezigheid. Maar ja, dit is ook deel van dit. Ja, ek hoop julle like hierdie video's wat ek maak so ver. Share dit met julle vriende en so aan. En oestyd is om die draai, gaan ek ook lekker video's maak vir julle. So maak seker om te subscribe en te like. Dan gaan ek sal aanhou die video's maak. Ok, soos 'n week terug het ons nuwe stroopers aangekom. Ons het die Case 8250's. En laasjaar ook met hulle gestroop. 8250's met die tracks. Baie nice stroper, 12.9 liter engine, Iveco engines, 560 pere kracht en ja, splinter niet. Hallo. So ja, baie opgewonde dat oestyd is beter om nader te kom. Dis wat hy lyk. Sy arm. Vrek mooi 2020 stroopers. So. Hulle is uit die box uit, reg om net te begin. En ja, ons gaan nou maar net oor hulle. Maak seker dat al die moere en boute en alles vas is. Soos hier so op die wiele. Kyk maar net al die goeders. Want laas jaar het ons 'n paar gevalle gehad, dat die soos die tracks en die wiele los raak. So dan kyk ons maar net, soos hierdie type goeders. Kyk sy olies, kyk maar al die goeders, want hier so baie. Pijp en goed is hierso. Al hierdie goeders moet gekyk dat het nie lek nie. En ja, so baie opgewonde om aan hierdie oukies te werk. Ons moet nog ons tafels reg kry. Tafels staan aan die ander kant. En ja, so ek toch, ek wys julle my nuwe stroopers. Hierdie is die skoonste wat julle gaan sien. So sodra ons gaan begin oes, gaan hulle vuil raak en ja, vir julle wys hoe werk dit, as ons hulle afblaas en skoon maak en ja, ons behoort so so 3 weke, dan gaan ons met mielies begin. So ons sal dit afneem. En ja, toch ek wys julle maar net hierdie stroper van ons, waarmee ons gebruik. En ja, dis hoe ek binnen lyk. So lyk ek binnen. Soos julle kan sien, die seats covers is nog hier op. Kom nou net van die winkel af. En tot die yskas hier so. So is jou yskas. En ja, hier so kan jy sit en alles kyk. So is hoe hier so lyk. Hier so kan jy in jou hopper achter sien. En ja, wat is dit? En ek hoop jy dat hierdie video geniet. Dit is net so vinnige om op te vang met alles. So, sien julle die volgende.